Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. Goeiedag, hier volg die middag uitgawe van Nuuspot se nuusbulletins op Vrydag 14 April 2023. Die reeks verkragter en moordenaar Tabo Bester het 'n Amerikaanse paspoort onder die naam van Tom Williams Kelly by hom gehad toe hy in Tanzanië in hegtenis geneem is. Die inligting is vanoggend deur die minister van Binnelandse Sake, Aaron Motsoaledi, tydens 'n media-konferensie in Pretoria bekend gemaak. Motsoaledi sê die paspoort is egter nooit gebruik om by grenspos deur te gaan nie, wat die vermoede laat ontstaan dat Bester en sy metgesel, Dr. Nandipa Mgudumana, onwettig oor die grens gegaan het. Motsoaledi het verder bekend gemaak dat Bester nie in die Suid-Afrikaanse bevolkingsregister aangeteken is nie, hoewel hy op 13 Junie 1986 in die Chris Hani Baragwanath Hospitaal gebore is. Bester het vroeër vandag kort voor 12 in die Landdroshof in Bloemfontein verskyn. Die verwagting was dat sy saak saam met die van ander aangeklaagdes wat maandag weer verskyn gevoeg sou word. Die aanklaer Selo Matloko het egter gevra dat sy saak 'n maand verder uitgestel word vir verdere ondersoek. Hy sal op 16 Mei weer in die hof verskyn. 'n Akteur van 'n bekende Afrikaanse televisieprogram is gearresteer na die skietdood van sy lewensmaat. Die 50-jarige akteur is glo onder polisiebewaking in die hospitaal opgeneem weens 'n oordosis pille. Hy was in besit van 'n ongelisensieerde vuurwapen en ammunisie. Die akteur se naam mag nog nie bekend gemaak word nie, omdat hy nog nie in die hof verskyn het nie. Eskom het 'n nuwe groepshoof vir kragopwekking aangestel. Bekking Kumalo, wat die afgelope paar maande in die pos waargeneem het, neem nou amptelik by Thomas Konradi oor. Kumalo werk al vir langer as 20 jaar in die energiebedryf. Intussen sê die voorsitter van die Eskom Raad, Mpo Mokwana, dat die kragvoorsiener se nuwe transmissiemaatskappy in die derde kwartaal van 2023 in bedryf sal wees. Die maatskappy is die gevolg van Eskom se beplande ontbondeling in drie afsonderlike eenhede, naamlik transmissie, opwekking en verspreiding. Die plan sloer nou van 2019 af al. Die premier van die Wes-Kaap, Ellen Wendy, sê die provinsie is nou meer as ooit tevore vasberade om beurtkrag hok te slaan met verskillende projekte. Wendy het tydens die DigiCon-konferensie gesê hulle oorweeg die aanwending van groen energie as die belangrikste komponent van hul kragopwekkingsplanne. Die Wes-Kaapse regering het verlede jaar verskeie modelle in die buiteland gaan ondersoek in 'n poging om die Wes-Kaap vry van beurtkrag te maak. Die DA sê hulle wil nie hê die poskantoor moet enige verdere reddingsboeie ontvang nie. Dit volg na die nuus dat die poskantoor onder voorlopige likwidasie is. Die tesourier het in Februarie 'n reddingsboei van 2,4 miljard rand aan die poskantoor toegeken, maar die DA sê die entiteit moet beëindig word en geen verdere fondse ontvang nie. Die rand het teen 12:00 vanmiddag op R18.10 teen die dollar verhandel, R22.66 teen die pond en R20.02 teen die euro. Brent olie verhandel teen $86.09 per vat. Ons volgende nuusbulletin word maandagoggend so tussen 5 en 6 gepubliseer. Intussen tot dan, lekker naweek. Ons praat weer maandagoggend met mekaar. Nuuspot, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.